Goedemorgen allemaal en welkom bij de Afrikaanse Taalraadse eerste afstandsseminar. Ons biedt het aan in samenwerking met de Afrikaanse Taal, Monument en Museum en Litnet, beide partijen wat Afrikaans naast die Taalraad in sy volle diversiteit ondersteun. Ons beginpunt is een onlangse artikel in die Burger deur Heinrich Weingart. Hierin vraag dat mens nie net naar de herkomst van Afrikaans moet kijken, maar ook naar de toekomst van kans, vandaagse thema. Die datum van die 16e herinner ons dat het moeilijk is om taal en politiek te scheiden. Met waarde te sê, taal is politiek, ongeacht wat sommigen hierover sê. Ons wil echter voor constructieve en pragmatische gesprek zorg en daarom verwelkom ons vandaag onder meer die meer neutrale inzetten van die taalkundiges. Hulle help ons om een beetje terug te staan en meer objectief oor taal te denken. Kaaps en sy sprekers is historisch gemarginaliseerd en gestigmatiseerd. Hieroor moet ons eerlijk wees, want Afrikaans in sy geheel lei vandag hieronder. Het werk oor die toekomst van Kaaps gaan dus in wese oor die waardigheid daarvan, as die moedertaal van Nabuna. Het gaan ook oor die gelijkwaardigheid aan al Afrikaanse variëteiten en uiteindelijk oor rechtstelling en verzoening. Voortgezette stigmatisering van Kaaps of enige variëteit of subvariëteit soos bijvoorbeeld Afrikaans, beduivel die saak, die snaaks nie. Enige gesprek oor die toekomst van Kaaps gaan dus oor die toekomst van Afrikaans in sy geheel. Om te weetie oor die future van Kaaps, is om te weetie oor die future van Afrikaans, soos sommige sou sê. Is Afrikaans inderdaad die som van sy variëteite of nie? Gaan die variëteite die pad vorentoe saamstap of teen mekaar opgestel word? Afrikaans moet herbedink word, nie net deur die akademisie nie, want het al 'n lang pad gestap, maar ook deur sy sprekers. Ons moet mekaar vind. Vandaag wil ons dus nie net nog een gesprek oor Kaaps voer nie, maar een bijdrage tot die pad vorentoe maak. Ons hoop dus dat vandagse gesprek thema's vir toekomstige seminare en gesprekke sal bepaal. Baie dankie dat jy hier is. Heinrich Weingart tree as gespreksleier op. Jy kan na die tyd gerus aan ons skryf en laat weet wat jylle, hoe jylle die gesprek beleef het en kommentaar gee en dies meer. Heinrich, voor naar jou toe. Baie dankie en goeiemôre aan allemaal wat bij ons aangesluit het. Dit is baie koud hier bo in Johannesburg, maar ek is seker is dit veel beter dan wat julle is nie. Kom ons maak van hierdie een lekker warm gesprek en constructieve gesprek soos wat Konrad nou ook gevra het. My naam het Konrad reeds gesê, het ook vir julle verduidelik min of meer hoe ek betrokke geraak het by vanoggend se funksie. So my rol hier, behalwe dat ek saans op die televisie aanbied op Kyknet en Kyknet en Kie en dan in meningsartikels in die koerante my mond uitspoel oor kwessies soos die waaroor ons vanoggend praat, het ek ook die vermoë om by konferensies en gesprekke soos die oorloosie dop te hou en dan die sprekers voor te stel. Dit is in hoofsaak my rol vanoggend. Daar is niks huisreels in die soort goed wat ons gewoonlik sou hê as dit nou 'n konferensie in 'n konferensiesaal gewees het nie, soos in gedroog buite, ek kan nie nou rook nie, of die badkamer sou met draai, of skakel asseblief jou selfoon af, niks van daai goed gehelp vanoggend nie, ons gaan dit lekker saamgesels. En ek stel dan ons heel eerste spreker aan die beurt, sy is 1 van 5, ek gaan, voordat elke spreker begin, sal ek die spreker voorstel, en ek wil eindelijk sê, nie enige van ons sprekers vanoggend het enige bekendstelling nodig nie, maar kom ons doen dit soos wat dit van ons verwag word. Professor Sharon Dyers is 'n emeritus professor verbonde aan die Universiteit van Wes-Kaapland, departement linguistiek, en sy stap al baie lang pad saam met Kaaps as akademikus en skrywer, en iets wat dalk nie allemaal van julle weet nie, ook as 'n akteur in die heel eerste opvoering van Adam Small's drama Kana Heiko Huis, toe sy daar die rol van Makiet gespeel, en dit is my so mooi, nou dat ek praat van die koue weer, dat die eerste woorde wat Makiet spreek daar sê, die wind is sterk, nie Kana, ken jy nog die wind Kana? Alles waai hier dood Kana, ek sê alles waai dood, maar sy kom vanoggend met ons saamgesels, om te sê dat Kaaps nog lang nie dood is nie,
en sy sal vir ons 'n blik gee dan. Ons het Symposium Kaaps in fokus wat in 2012 by die EWK plaasgevind het en wat ook later as 'n publikasie uitgegee is, die inhoud van daai symposium. Dit was in 2016 en ek weet ook prof Frank Hendricks wat saam met ons vanoggend is, een van ons sprekers is, hy was ook daar. So ek gee dan oor aan prof Shalin Dyers. Dan vra ons dat prof Shalin Dyers asseblief begin. Ons is dan gereed vir prof Dyers. My naam is Shalin Dyers, Emeritus Professor in Taalwetenskap aan die Universiteit van Wes-Kaapland. Ek is baie bly om vanoggend 'n bydrae te kan maak tot hierdie gesprek oor Kaaps. Ek wil veral terugkyk na die heel eerste simposium oor Kaaps wat in 2012 plaasgevind het aan die Universiteit van Wes-Kaapland in die auditorium van die biblioteek. Die datum van die symposium was 19 tot 20 Julie 2012. Ons wil graag met nuwe oë kyk na hierdie variant van Kaaps. Ons wil nuwe perspektiewe bied oor debatte rakende taalkontak en taalverandering met spesifieke fokus op Kaaps. Daar was 'n paar belangrike kernvraag waarna hierdie kongres gekyk het. Vanselfsprekend sou die eerste vraag wees, wat is Kaaps? Frank Hendricks het in sy openingsrede prachtig hieroor uitgeweide taalkundig en histories gedoen en ook met 'n blik op die toekoms. Daarna was het die beurt van Ernst Kotze en Christo van Rensburg wat klinkklare bewyse neergelê dat Kaaps eintlik die oudste variant van Afrikaans is. Inderdaad, Christo van Rensburg het in sy rede aangevoer dat Kaaps reeds bestaan het voor 1652 met die aankoms van Van Riebeeck se skepe hier. En dat daar 'n geskiedenis was van taalkontak hier aan die Kaapse kus wat ook tot die vorming van hierdie variant van Afrikaans gelei het. So, dit was die eerste hoofvraag, dis wat is Kaaps? Die tweede vraag was, wat dan was die bestaande ideologieë en sosiale konstrukte wat daartoe gelei het dat mense neergesien het op hierdie oudste variant van Afrikaans. En hierdie aspek was gedek in die redes van Hein Willemse en my eie voorlegging, Shalin Dyers se voorlegging, en dit was natuurlik om te kyk presies na hoe die wêreld die siening van variante en van diversiteit en van heteroglossie heeltemal verander het, soort mens nou kan sê, maar hierdie is waardige variante. Kaaps is nie 'n konstruksie nie. Kaaps is nie iets wat toegesmeer moet word. Kaaps is nie iets wat mense gesê moet word om te praat, want dit klink nie mooi en dit klink nie reg en dit klink vuil. En juist om op daardie punt verder klem te lê, was die tweede hoofinslag van die symposium Kaaps in die onderwys. En hier was twee wonderlike voorleggings van Dimitri Jegels en Michael Lekordeer, wat juist gepraat het oor die impak van die standaardtaal op die skoolkind wat Kaaps as huistaal het. Die kind word letterlik gesê, los jou taal by die hek van die skool. Los jou huistaal, waarin jy gemakkelijk is en wat jy die beste verstaan, agter. Ek sou beweer dat so iets dra by tot 'n kultuur van stilte. Stilte in die klaskamer. So, het was baie belangrik om ook hierdie insigte te ontvang. Dan was daar ook gesels oor Kaaps in die ekonomie. En hier was daar sprekers aan die beurt soos Christo van der Rede, Daniel van Wyk. En ek dink ons kan ook Kaaps in die media hierby voeg, want Anastasia de Vries het gepraat oor Kaaps in die son.
En dit het alles daarop gewys dat sprekers van Kaaps hou daarvan om selfs hulle media te ontvang in hulle eie taal. Wat was die gevolge van hierdie symposium oor Kaaps? Ek dink daar het 'n nuwe respek vir hierdie variant ontstaan in die breër gemeenskap. Mense het met trots vir ons laat weet hoe goed hulle voel oor hulle taal. En Frank Hendricks en ek het onmiddellik begin om van die sleutelreferente te boek te stel. En hierdie wonderlike publikasie, Kaaps in Fokus, sien toe in 2016 die lig. En word bekroon verlede jaar met die C.L. Engelbrecht prys vir taalkunde van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Kuns en Wetenskap. Maar daar was 'n groot aanvraag vir die inhoud in Engels. Derhalwe is ek genadeer deur die tydskrif Multilingual Margins om as gasredakteur van hierdie referate te vertaal. Meeste van die referate is dus vertaal in Engels vir hierdie tydskrif. Ek kan ook sê dat die werk gaan aan. Daar is baie studies tans oor Kaaps. Mens kan maar net Google, dan sien jy watter studies en watter artikels word nou gedruk. Daar is ook die Sekoka program van Eden Pretorius in ons departement, Syntactic Analysis of Kaaps. En sy en haar studente, saam met studente van Anastasia de Vries van die Departement Afrikaans Nederlands, het op 13 Maart 'n symposium oor Kaaps aangebied. En dit was vir my eenvoudig wonderlik om dit te kan bywoon en na hierdie jong vernuwende stemme te kan luister, wat ook hulle kan bring vir Kaaps. Dit was 'n wonderlike geleentheid in die heel laaste symposium wat ek by UWK kon bywoon voordat die grendeltydperk aangebreek het. So die toekoms van Kaaps vir my is baie blink. Kyk, Kaaps is so dinamies. Dit is bykans onmoontlik om te praat van die moontlike uitsterf van hierdie variant. Hy groei. Elke dag kom nuwe woorde by, nuwe praktyke. Duik hy op in nuwe domeine waar jy hom nie voorheen gesien het nie. Ek dink aan goed soos Funny Kaap. Ek dink oor die Funny Kaap memes en goed wat nou ook 'n volle besigheid is. Ek hoop ek het die naam reg. En dit is eenvoudig wonderlik om te sien hoe mense hulle koppe oplig en sê, dit is my huistaal, ek is trots daarop. Dames en heren, dit dan professor Shalyn Daiers, ons eerste spreker by vanoggend se webinar oor die toekoms van Kaaps. Ons volgende spreker is Mon Lee Geduld, hy is 'n hoërskoolonderwyser en sy belangstelling in Kaaps het reeds as 'n student begin toe hy op platforms soos Netwerk 24 en ook Litnet die akkommodering van Kaaps in die onderwyskonteks bepleit het. Dit onderwyskonteks hier natuurlik met verwysing na skole. En dis dan ook die onderwerp van sy bydrae van vanoggend. Ek het gelees dat hy op Genadendal of in Genadendal gebore is. So hy is 'n Moravier gedan as ek reg het en dit is ook dan die Genadendal koneksie bring hom nie net in verband met die geskiedenis van Afrikaans nie en die goeie werk wat ook in die vroeë dae op Genadendal gedoen is nie, maar die spreker na hom, generaal-majoor Jeremy Veery, het ook 'n Genadendal koneksie waaroor hy dalk iets sal sê. Mon Lee Geduld asseblief. Is Mon Lee Geduld. Ek kan almal my ek gaan 'n bietjie praat oor lyk Kaaps in die onderwyskonteks. En dit roep 'n ander vraag by my dadelik op van is ek myself in my taalklas? Nou hoe lyk die erkenning van Kaaps in die klaskamer? Kaaps kry maar minimale erkenning in die klaskamer. Die enigste tyd wanneer die kind regtig met Kaaps of 'n ander variant as standaard Afrikaans te doen het, is wanneer die kind met letterkunde, spesifiek digkuns, mee besig is. Ek luister nou die dag 'n praatjie deur Alba Son en hy is 'n navorser as ook 'n onderwyser. En hy sê as die kind in die taalklas kom, moet die kind so gemaklik wees
om te communiceren. Dat Afrikaans regtig gedekoloniseer moet word. Nou, ek wil hierdie herkenning aan die hand van 'n voorbeeld verduidelik. Kom ons vat gou vir Amy. Amy se omgangstaal of variant wat sy gebruik is Kaaps. Sy gebruik woorde soos koep, loop en lekker met haar neefies, niggies, familielede by die huis. Maar sodra Amy nou in 'n Afrikaanse klas kom, moet sy skielik 'n kopskuif maak. 'n Kopskuif na standaard Afrikaans. En woorde soos koep, loop en lekker moet nou in standaard Afrikaans geskryf en gesê word. Koep word koop, loop word loop en lekker word lekker. En dit gooi Amy heeltemal omver. Nou wat is die voordele van as Amy nou hierdie woorde soos koep, loop en lekker kan gebruik in die klaskamer. Amy gaat nou so gemakkelijk wees om te communiceren in haar taalklas. Sy gaan nie huiver om mondeling te praat voor die klas nie, want dit val nou in haar gemakzone. Dit sal ook Amy se punte verbeter, omdat dit 'n variant is wat Amy maklik herken. Amy kan nou hierdie woorde koep, loop en lekker gebruik in haar taalklas en sy kan vir haar tot haar volle potensiaal uitbeeld en uitskryf. Amy sal ook beter verstaan, omdat dit 'n variant is wat maklik herkenbaar is vir Amy. Hoe lyk die toekoms van Kaaps in die klaskamer? Ek stap nou die dag in by 'n winkel gou die laaste grocery shopping gaan doen. En ek en die bestuurder ken mekaar. En ons praat by die til. En daar staan toe 'n antie, haar kollega staan toe langs aan haar. Sy kyk vir my en sy kyk vir my en sy kyk vir my. En sy en ek vra en ek kyk vir haar terug en sy vra toe vir my, is jy van die platteland? En ek sê ja, antie. Maar hoe weet antie dit? En sy sê vir my, want jy brei so lekker. En dit het iets in my kop vasgesteek. Dat mense jou identiteit en jou herkoms kan herken aan jou taal, aan die woorde, hoe jy dit sê en wat jy sê. Baie kinders sien Afrikaans as net nog 'n vak, omdat hulle nie kan aanklank vind by hierdie huistaal nie. Baie kinders kan nie woorde soos koep, loop en lekker gebruik nie, omdat 90% van die tyd moet hulle in standaard Afrikaans praat, hulle moet in standaard Afrikaans skryf. Nou, hoe word die taal dan lewend gehou? 'N Variant spesifiek word lewend gehou deur mense. Mense is die hartklop van 'n taal. Hulle gee asem aan 'n taal. Nou, hoe word Kaaps dan lewend gehou? Deur mense soos Simone Rode, Nathan Tarantraal, asook Ronelda Kamfer, wat skryf in hierdie variant. Dit is die mense wat hierdie variant aan die lewe hou. Mense op Kaapse vlakte, op die platteland, hou hierdie variant aan die lewe, omdat dit hulle daaglikse omgangstaal is. Ek wil afsluit met die vraag waarmee ek begin het. En dit is, is ek myself in my taalklas? Dankie. Hy is helemaal klaar. Goed, dan kom ons nou by ons volgende skrywer. Ek het nou na hom verwys, generaal-majoor Jeremy Veerie. Wanneer hy by die werkers die dag, as hy natuurlik generaal-majoor daar in die polisie, maar wanneer hy op die Kaapse vlakte rondloop en onder sy pelle is, dan is hy Jeremy van die Elsies, wat dan ook die titel is van sy boek, wat nie te lank gelede nie verskyn het en wat baie, baie goeie aftrek gekry het, waar hy skryf in Kaaps en ook dan nou wat ons noem standaard Afrikaans in die gebruik hy afwisselend. Hierdeur illustreer hy die saambestaan van Afrikaans se verskillende
manifestaties, die algemene omgangstaal en die gestandardiseerde variëteit. Iets waarop Anastasia de Vries, prof. Sarah net nou in haar verwijs daar wat klas gee by IWK ook. Dis iets waarop sy gewys het in haar bespreking van Jeremy se boek. Jeremy, weer die praat vanoggend met ons oor die gebruik van Kaaps in verskeie, wil dit sê, dat hy donderdag aand die NP van Wyk Louw gedenklesing by die Universiteit van Johannesburg of van die Universiteit van Johannesburg sal aanbied nie. Dis die 50ste herdenking van Louw se sterftedatum en ek kan julle nou al die sê, selfs die groet gaan anders wees as wat het al ooit was by enige vorige NP van Wyk. Gebore. Hallo my ma se kinders. Jeremy van die Elsies, autobiografie van my grootword jare in die Elsies rivier en deur tot min of meer toe die 90's toe by die polisie nou aansluit. Maar ek is gevra om te praat oor Afrikaans in die algemeen as communicatie medium in verskeie domeine. Die eerste vraag, ek dink wat ek wil aanspreek is, ek word dikwijls gevra, my boek Jeremy van die Elsies is in beide Kaaps en in die standaard variëteit van Afrikaans geskryf. En om te verduidelik hoekom ek dit wel so gedoen het. Kaaps is my voertaal. Is eintlik beskou ek dit as die stamtaal van Afrikaans of die standaardvariëteit van Afrikaans. Dit was die algemene omgangstaal van my kinder en jeugjare. So die standaardvariëteit van Afrikaans was bloot my skolastiese tipe van taal of die taal van my skoolwereld. Nou met die skryf van my boek moes ek so getrou as moontlik bly aan die ontwikkelingsgang van my gebruik van beide Kaaps en standaard Afrikaans. En ek moes so eg as moontlik my gebruik binne in daardie bepaalde kontekste verwoord en verbeel, soos ek dit destijds dan nou gebesig het. Ek word ook soms gevra, wat die voordeel is, sou dit vir sprekers van Kaaps en die taalvorm self kon inhou, indien meer skrywers in Kaaps sou skryf. Myns insiens sal dit eerstens egte uiting gee aan die geskrewe stem van diegene in lewensruimtes waar Kaaps gebesig word. Verskrif soos hulle dit self sou sê, sonder dat almal anders namens hulle praat, of ander in 'n vertaalde vorm hulle denke of hulle stem moes verwoord en verbeeld. Dit sal tweedens verseker dat die geskiedenis van die lewenswerelde waar Kaaps gebesig word, in eie stem op alle gebiede vir die toekoms vasgelê word en sal geld. So in 'n mate die belang van Kaaps se skryf of praat lê aan dit, dat dit uiting gee aan 'n gemarginaliseerde stem wat wie sy eie lewenswêreld verwoord en verbeeld moet word. Ek word ook soms gevra in watter kontekste ek dink daar erkenning moet wees vir Kaaps as geldige taalvorm. Die antwoord daarop is op alle gebiede, in skole, tertiaire opvoeding, die akademie, die uitgewers, milieu en so meer.
Soos ons in Kaap sal sê, om die omgangsbestek van iets te verduidelik in alles en wat. Vooral in die gebruik daarvan as opvoedingstaal in ons kinderse fondasiefase. Daar waar Kaaps as algemene omgangstaal by die huis gebesig word. Ek dink dit sal aansienlik hulle ontwikkeling van begripsvaardigheid in alle vakgebiede in die fondasiefase vergemaklik en bespoedig. En laastens, dit moet ook geld taalburgerlik besproke as Suid-Afrika se 12de taal grondwettelik so bekragtig en aanvaar as 'n waardige taalvorm. Dankie. Dames en here, julle sou dalk oplet dat ons sprekers vooraf opgeneem het. Dit was net om seker te maak dat ons nie tegniese probleme ervaar indien elkeen nou regstreeks moes praat van hulle huise af terwyl hulle die inset te lewer vir hierdie webinar vanoggend nie oor die toekoms van Kaaps wat aangebied word of vir jou gebring word, moet ek sê, deur die Afrikaanse Taalraad en ook die Afrikaanse Taalmuseum en monument daar in die Parel. Ons volgende skrywer is Dr. Gerda Odendaal. Nou, sy is die mede-redakteur van die Woordeboek van die Afrikaanse Taal, sedert 2016 en 2012 het sy haar doktorsgraad aan die Universiteit Stellenbosch behaal met haar proefskrif getiteld Die Herstandardisering van Afrikaans, 'n praktiese benadering met die AWS as gevalle studie. As 'n postdoktorale genoot is sy ook verantwoordelik vir thesisbegeleiding, onder meer vir Kaapsverwante studies. En dan let ek dat sy het in 2018 by die ATKV se taalerfenis simposium na professor Frank Hendriks gepraat. Vanoggend praat sy voor hom en sy bekyk die posisie van Kaaps in die lig van die standaardisering of herstandaardisering van Afrikaans. Ek stel haar graag aan die woord, Dr. Gerda Odendaal. Daar's verskeie perspektiewe op die herstandaardisering van Afrikaans en wat presies dit behels. Sommige sien dit as 'n vervanging van een variëteit deur 'n ander. Sommige mense sien dit as 'n proses wat natuurlik in taal moet plaasvind. Ek beskou herstandaardisering eerstens vanuit 'n taalbeplanningsperspektief, wat beteken dat ek dit nie as 'n natuurlike proses beskou nie, maar soos standaardisering as 'n proses wat sekere besluite oor en handelinge ten opsigte van taal behels. Tweedens beskou ek herstandaardisering nie net as 'n proses wat ten doel het om die taal self te verander nie, maar ook om sy gebruiksfunksies uit te brei en die taalgedrag van die spraakgemeenskap te beïnvloed. Herstandaardisering is dus as het ware holistiese proses wat elke aspek van die taal betrek ten einde 'n demokratiese standaard daar te stel. Met ander woorde, 'n standaard wat nie net op die variëteit van die elite gebaseer is, soos wat histories beskou gewoonlik die geval is met standaardtale wat in 'n nasionalistiese konteks tot stand gekom het nie, maar 'n standaard wat op 'n breër variëteitsbasis gestandaardiseer is. Ten einde dan 'n standaard daar te stel wat alle sprekers bemagtig. Herstandaardisering is dus standaard plus. Dit gaan nie daaroor om enige iets van enigiemand weg te neem nie, maar eerder oor 'n toevoeging. 'n Verbreding van die standaard deur die insluiting van alle variëteite van Afrikaans. Ook natuurlik Kaaps wat een van die grootste variëteitgroepe van Afrikaans is. Maar wat beteken dit op 'n praktiese vlak? Daar kan verskeie stappe geïdentifiseer word en ek gaan telkens Kaaps as 'n voorbeeld gebruik. Die eerste fase is kontekstualisering. Ons moet onsself die vraag vra, wat is die sosiale, politieke, ekonomiese, taalkundige en selfs opvoedkundige konteks waarin 'n variëteit en sy sprekers funksioneer? Ons kan byvoorbeeld die vraag vra, hoe funksioneer Kaapssprekende kinders in die standaard Afrikaanse klaskamer?
Verskeie studies het al daarop gewys dat hulle nie optimaal funksioneer nie, omdat die standaard variëteit van Afrikaans te ver verwyderd is van hulle eie variëteit. En dit is 'n aspek wat byvoorbeeld aandag moet geniet wanneer ons oor herstandaardisering praat. 'N Volgende fase is evaluering. Wat is die tekortkominge en winste van die huidige standaard? Wat is reeds ten opsigte van herstandaardisering gedoen en waarop kan voortgebou word? Om professor Ernst Kotse se woorde te gebruik, ons wil nie die wiel herontwerp nie. So, hoe staan dinge byvoorbeeld met Kaaps? En dit bring my by die inleiding van hierdie webinar waarin gevra is wanneer daar oor die toekoms van Kaaps gepraat gaan word. Die waarheid is dat daar al lank al, veral sedert die 80's, oor Kaapse rol ten opsigte van die standaard gepraat word. Deur mense soos Van Rede, Van Rensburg, Cornelis, Brink, Willemse, Alexander, Webb, Kombrink, Du Plessis, Esterwyse, Poppas, Davids, De Wet, ek kan voortgaan. Daar het selfs hele publikasies verskyn wat handel oor die verhouding tussen Kaaps en die standaard. En ek self is uit die afgelope 8 jaar by verskeie soortgelyke seminare soos hierdie betrokke waar daar telkens maar weer net oor Kaaps en herstandardisering gepraat word. Myns insiens moet die vraag dis nie wees wanneer word daar oor Kaaps gepraat nie, maar wanneer word daar vir Kaaps gedoen? Watter instansie of liggaam het al in die afgelope 40 jaar gaan vaststel wat alles ten opsigte van Kaaps gedoen is? Hoe sal ons weet waarheen ons met Kaaps en met standaard Afrikaans moet gaan, as ons nie weet wat reeds gedoen is ten opsigte van Kaaps en die ander variëteite van Afrikaans nie? Het is byvoorbeeld maklik om te sê die WAT doen niks vir Kaaps nie deur na een deel van een letter van die alfabet te kyk. Maar hoeveel liggame wat hulle vir die Kaaps beywer, het hulle met die WAT in gesprek getree om uit te vind wat daar ten opsigte van Kaaps gedoen word en selfs hulle hulp aangebied met die uitbreiding van die WAT se korpus? Ek weet maar van een. Die volgende fase is statusbeplanning. Dit is die invoer van verskillende variëteite van Afrikaans, waaronder dan natuurlik Kaaps, in verskeie kontekste, veral dan ook vir die gebruik in die hoër funksies soos die onderwys. Daar is al heel wat die afgelope aantal jare gedoen ten opsigte van die sigbaarmaking van Kaaps in die media, oor die radio, op televisie en ook in publikasies. Maar in plaas van net praat oor die toekoms van Kaaps, waar is die liggame wat beurse gee aan Kaapssprekende studente om navorsing oor en in Kaaps te doen? Wat Kaapssprekende skrywers en musikante en vervaardigers subsidieer? Wat met onderwyskundiges, kurrikulumsamenstellers en beleidsmakers in gesprek tree oor die insluiting van Kaaps in die klaskamer? Waar is die kongresse en gesprekke wat nie net oor Kaaps gevoer word nie, maar in Kaaps? 'N Volgende fase is korpusbeplanning. Dit is die fisiese uitbreiding of verbreding van die standaard woordeskat en die grammatika van Afrikaans ten einde alle variëteite van Afrikaans in te sluit. Daar word so maklik gesê Kaaps is 'n gesproke taal en kan dus nie deel vorm van die geskrewe standaard nie. Maar oor die jare het verskeie akademici al daarop gedui dat Kaaps se eie grammatika het. Daar is byvoorbeeld op die oomblik navorsing wat aan IWK se departementaal wetenskap gedoen word oor die grammatika van Kaaps. En Viva het ook onlangs die eerste fase van die Afrikaanse grammatika die lig laat sien wat volgens professor Van Huisteen alle variëteite van Afrikaans verteenwoordig. Liggame wat hulle vir die bevordering van Kaaps beywer moet kennis neem en inkoop op sulke projekte. Positiewe werk is ook onlangs in hierdie opsig deur die Taalkommissie gedoen toe hulle 'n aantal woorde uit Moslem Afrikaans en ander variëteite van Afrikaans ingesluit het. Dit is egter ongelukkig iets wat negatief in die media ontvang deur veral sekere hoëgeplaaste Kaapse sprekers. My mening is dat as ons gaan voortgaan om enige sulke pogings om Kaaps en ander variëteite by die standaard in te sluit te polisieer, ons nie ver gaan kom nie. Dis teenproduktief. Hoeveel instellings of individue het byvoorbeeld sedert met die Taalkommissie hieroor in gesprek getree en hulle hulp aangebied? 'N Voorlaaste fase is prestigebeplanning.
Dit is as het ware die bemarking van die nuwe geherstandardiseerde standaard en ook een type bewismakingsveldtog op voedselvlak. Weet sprekers van Kaaps dat hulle variëteit net so waardig is soos enige variëteit van Afrikaans? Hoeveel uitreikaksies word onderneem na spraakgemeenskappe om hierdie waarde en waardigheid van alle variëteite ook Kaaps aan hulle oor te dra? Ek weet van een paar projekte, soos bijvoorbeeld die gemeenskapgesprekke wat die Vriende van Afrikaans onderneem is, as ook die Stichting vir die Bemagtiging deur Afrikaans wat in samenwerking met die Iziki Museum, Genadendalse Sending Museum en die Afrikaanse Taal Museum een blad uitgegeet waarin hulle die volle gevarieerde geskiedenis van Afrikaans en al sy sprekers insluit. Ek denk ook in hierdie verband aan die theaterproduksie Afrikaaps. Een laaste fase is vernieuwing. Dit hou basis op die sikliese aard van herstandardisering. Herstandardisering is met ander woorde nie iets wat een keer gebeur en dis klaar nie. Dis 'n voortdurende proses. Die standaard moet weer en weer herbesoek word, want taal is uiteindelik nie staties nie. Hy verander en sodoende moet die standaard ook aanpas by sy sprekers. Om af te sluit, die vraag wat ons moet vra is nie wanneer praat ons oor Afrikaans nie, maar eerder wanneer doen ons vir Kaaps? Wanneer word daar opgehou, geïgnoreer, gedebatteer, geblameer en wanneer begin ons om in goeie Kaaps te dale? Baie dankie. En Dr. Gerda Odendaal wat so lekker gedaan het. Volgende, dames en heren, stel ik aan die woord voor professor Frank Hendricks, dat ik dit eerste sê. Hy was in 2019 een ontvanger van de Afrikaanse Taalraad of ATR Koker toekenning. En dit was een blije geleentheid daar in Belville geweest. Prof. Hendricks is een emeritus professor verbonden aan die departement Afrikaans en Nederlands by IWK en sy verbintenis met Kaaps het begin met sy meesterstudie oor die taalgebruik in Adam Smalls' drama Kanna, Huis toe kan sien. Julle kan natuurlijk die raakpunt sien daar tussen hom en ons eerste spreker professor Shalyn Daye wat in Kanna rol gespeel het op die verhoog. Prof. Hendricks, jammer, het sy betrokken by Kaaps voortgesit deur sy werk wat hy vir die Afrikaanse woordelys en spelweers en dan ook die woordeboek van die Afrikaanse taal doen. Hy praat vanoggend met ons oor die toekoms van Kaaps vanuit 'n taalkundige hoek, Prof. Hendricks. Dit is my taak om vanuit 'n taalkundige perspektief iets oor die toekoms van Kaaps te sê. Ek praat as een wat reeds sedert ongeveer 1975 gemoeid is met taalkundige navorsing oor Kaaps. En as een wat as lid van die taalkommissie van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns in die periode 2010 tot 2017 betrokke was by die totstandbringing van die 11de uitgawe van die Afrikaanse woordelys en spelreëls, waarin 'n beduidende aantal leksikale items uit Kaaps neerslag gevind het. Voordat daar besin kan word oor die taalkundige hantering van Kaaps op die pad vorentoe, is het wenslik om kortliks eers bestek op te neem oor die taalkundige hantering van Kaaps tot dusver. In hierdie verband die volgende. Kaaps word reeds etlike dekades lank aan taalkundige besinning onderwerp, en wel op die terreine van onder meer die variasie taalkunde en sosiolinguïstiek en die normatiewe taalkunde. Van besondere belang is die publikasies en referaat bydraes van figure soos Christo van Rensburg, Frits Bonelis, Victor Webb, Ernst Kotse en Van die Kastens. Ook my eie taalkundige insette oor Kaaps tot dusver is hopelik nie te versmaai. Wat is die taalkundige bevindinge en aannames omtrent Kaaps tot dusver? Danksy die taalkundige insette van gemelde figure en die van ander,
is daar tans een groot mate van consensus oor die variatie taalkundige status en talige karakter van Kaaps. Daar wordt namelijk tans wijd aanvaar dat Kaaps een taalvorm is wat sy beslag in Kaapstad en omgeving gekry het. Dat Kaaps nie een taal naast Afrikaans is nie, maar te beskou is as een variëteit oftewel lek van Afrikaans. Dus as een variëteitsonderscheiding binnen Afrikaans. Dat Kaaps een omgangsvariëteit van Afrikaans is en as sodanig organisch verbind is aan en dus in wisselwerking staan met standaard Afrikaans en die ander omgangsvariëteite van Afrikaans. Dat hedendaagse Kaaps historisch terug te voer is dat onder meer die 17e eeuwse verafrikaansing van Nederlands aan die Kaap onder invloed van slawe uit Azië, Madagaskar en Mozambique. Dat Kaaps gekenmerk word deur spontane inspeel van Engels op die Nederlands-Afrikaanse historische basis daarvan en as sodanig een manifestatievorm van die motische Afrikaans is. Dat Kaaps tans grootliks manifesteer as 'n sosiolek wat met die werkersklas van die Kaapse Skiereiland geassosieer word, maar ook gebruik word as sekondêre, oftewel geleentheidstaalkode deur talle Engelssprekendes en selfs sprekers van standaard Afrikaans. Dat daar meer as een soort Kaaps is en daar veral ten opsigte van leksikale gebruike te onderskei is tussen onder meer Hoogkaapse Afrikaans oftewel Kaapse Muslim Afrikaans, Kaaps van die noordelike voorstede, waaronder Rijnsmeetse Afrikaans, Kaaps van die townships en Kaaps van die Kaapse skarielewe. Dit is Kaaps wat met die tronk en wendelewe in verband staan. Dat Kaaps fonologisch, leksikaal en grammatisch sterk gemerk is, maar ook heel wat talige kenmerke met standaard Afrikaans en ander omgangsvariëteite van Afrikaans gemeen het. Dat Kaaps sedert die begin van die 20ste eeuw dekades lank in die standaardisering van Afrikaans gesystap is en vanuit die standaardvariëteit gestigmatiseer is. Dit wil sê as on-Afrikaans of as mindere Afrikaans gebrandmerk is. En dat Kaaps in weerwil van die stigmatisering daarvan mettertyd en onder meer die letterkunde en die journalistiek verskriftelik is. En met die opneem van leksikale items uit Kaaps in die 10de en 11de uitgawes van die Afrikaanse woordelijk en spelreëls uiteindelik deur 'n gesagsliggaam soos die Taalkommissie offisieel as geldige voedingsbron vir standaard Afrikaans bestempel is. Maar wat staan die taalkunde vorentoe ten opsigte van Kaaps te doen? Taalkundiges behoort daarmee voort te gaan om die talige en gebruikssystematiek van Kaaps te beskryf en wel op grond van deeglike empiriese navorsing en 'n verkenning van die tekstuele neerslag van Kaaps. Wat prominensie behoort te geniet is onder meer die naspoor van veral leksikale en grammatiese innovasies as ook ondersoeke na die mate waarin Kaaps vanuit taalkodes anders as Engels verryk word. In hierdie verband voorsien ek 'n bloeiperiode vir sosiolinguïstiese en leksikografiese navorsing oor Kaaps in die komende jare. Ook sal daar so gou moontlik uitsluitsel gekry moet word oor die ortografiese normering van Kaaps. Ek reken dat die tersaaklike vraag in hierdie verband die volgende sal wees. Moet die klem vir die huidige val op een verkenning van die diverse wyses waarop Kaaps verskriftelik is of word, of moet daar nou al werk gemaak word van die daarstelling van 'n uniforme stelsel vir die verskriftliking van Kaaps? Maar my groot droom vir Afrikaans is en bly die betrek van Kaaps saam met die standaardvariëteit en die ander omgangsvariëteite van Afrikaans binne een formele beskrywingsraamwerk. Een raamwerk waarbinne die traditionele onderskeid tussen hoofstroom en toegepaste taalkunde toenemend verklein word. In hierdie verband is ek te vinde
vir die totstandbringing van 'n inklusiewe grammatika model wat ten opsigte van benaderingswyse te gelykertyd kontekstueel, polylekties, egalitair en pankronies is. Kontekstueel, omdat daar klem gelê word op hoe die vorm en betekenissistematiek van taal met die funksie en konteks van taal verweef is. Polylekties, omdat dit erkenning gee aan die veelsoortige aard van die Afrikaanse taal en daarvoor voorsiening maak dat die beskrywing van taalverskynsels geskied met verwysing na die manifestasie daarvan in verskeie variëteite. Egalitair, omdat daar uitgegaan word van 'n gelyke vlak benadering tot taalverskeidenheid, as gevolg waarvan die standaardvariëteit en die omgangsvariëteite talig en kommunikatief as prinsipieel gelykwaardig beskou word. Pankronies, omdat dit eie tydse patroonmatighede met vroeë tale in verband bring. Hierdie vier dimensies behoort op elke terrein van die taalkunde tot uitdrukking te kom. Fonologie, morfologie, sintaksis, onomastiek en dies meer. Die betrek van Kaaps in sodanige inklusiewe grammatika model sou onder meer die volgende voordele inhou. Eerstens sal dit dien as bevestiging daarvan dat Kaaps taalkundig gesien onlosmakelik deel van die Afrikaanse taalfamilie is. Dat Kaaps wel, terwille van spesifieke fokus van standaard Afrikaans en ander omgangsvariëteite van Afrikaans te onderskei is, maar nie van standaard Afrikaans en die ander omgangsvariëteite van Afrikaans te skei is nie. Tweedens behoort dit in diens te staan van die destigmatisering van Kaaps, want so geredeneer kon word, 'n taalvorm wat in die formele grammatika beskrywing van Afrikaans prominensie verkry, behoort as iets van waarde aangeslaan te word. Derdens behoort dit stuurkrag te verleen aan onder meer die vestiging van 'n inklusiewe, oftewel polylektiese benadering tot die onderrig van Afrikaans op skoolvlak en die benutting van Kaaps as onderwys, literêre en journalistieke medium. Ten slotte, in die lig van wat ek gesê het, sal ek myself nooit kan vereenselwig met enige poging of beweging wat Kaaps van Afrikaans wil ontkoppel en op eie spoor bestuur nie. Ook sou dit mensensiens nie veel sin hê om Kaaps teenoor standaard Afrikaans op te stel nie. Want Kaaps het reeds normatief die status van deelhebber aan standaard Afrikaans verwerf. Taalkundig gesien is en bly Kaaps 'n ondersoekwaardige taalvorm. Mens sal wil hoop dat Kaaps lewenskragtig bly en dat die gebruikers van Kaaps in die jare vorentoe daarvoor sal sorg dat botsels van nuwe ontwikkeling voortdurend na vore kom. Baie dankie daan professor Frank Hendriks wat dan ons laaste spreker is by vanoggend se Kaaps webinar of die webinar oor die toekoms van Afrikaans. Ek het aan die begin gesê dat ons het die meeste van die insette deur die sprekers opgeneem om seker te maak dat ons nie tegnologiese hakplekke of struikelblokke ervaar nie. Ek hoop julle kon die meeste hoor van wat gesê is, want so gaan dit mos nou maar met Skype en die goed en Zoom waar ons vanoggend ook praat. Ons gaan nou geleentheid bied vir julle die gehoor om vrae te vra. Ons het reeds 'n paar vrae ontvang gedurende die insette deur die sprekers. En ek dink ook 'n mens moet daarom net vir ons internasionale sprekers, onder andere Kevin de Koning van die Nederlandse Taalunie, verwelkom. En dan natuurlik vir die res van julle het ek reeds aan die begin en het Konrad ook aan die begin verwelkom. Kom ons begin dan nou met een van die eerste vrae wat ons ontvang het en dit is 'n vraag wat spesifiek gerig was aan Monli. Ek weet nie of jy my kan hoor nie, Monli. Die vraag het gekom van Ek kan jou hoor, Heinrich.
Ja, hallo Bonnie. Jy het gesien dat Andries Versagie vra spesifiek dat jy moet verduidelik op 'n praktiese vlak hoe dat jy seker maak dat jou leerders in die klaskamer gemaklik genoeg voel om in Afrikaans te besig. Baie dankie meneer Andries Versagie vir die vraag. Kyk, standaard Afrikaans word oorwegend gebruik in die klaskamer, soos ek reeds genoem het. Omdat in die onderwijskontekst en spesifiek die klaskamer, word standaard Afrikaans nog steeds gesien as die norm. So, ons moet alles merk volgens die norm. En die enigste tyd wanneer die kind nou prakties besig kan wees met Kaaps, is wanneer hy kreatief skryf, wanneer hy kreatiewe skryfwerk moet inhandig. Maar dis ook baie minimaal, omdat Kaaps, omdat hy, wanneer die kind Kaaps gebruik in sy kreatiewe skryfwerk, moet het nog altyd in aanhalingstekens aangedui word. En ek was by die Lok Symposium ook hierdie jaar, en by die Lok Symposium het hulle gesê, of die praatjie wat ek bygewoon het, is daar gaan 'n lys uitkom, en dit gaan gesirkuleer word na skole toe, spesifiek vir die Afrikaanse departemente by skole. En in daardie lys gaan hulle nou aandui watse woorde dan nou aanvaarbaar is. By byvoorbeeld die woord baraka gaan ook nou aanvaar word in die Afrikaans, wanneer die kind kreatief skryf. En hoe ek prakties as die onderwyser Kaaps toepas, is ek praat oorwegend Kaaps in my klas, omdat ek 'n plattelandse ouetjie is, ek kan net nie teruggaan na die norm toe nie, omdat my omgangstaal Kaaps is. Goed, baie dankie daarvoor, Monlee. Kom ek wys dan nou op die kwestie wat ook ter sprake gekom het, namelijk die gee van beurse aan studente wat in Kaaps wil reageer of liever wil studeer. En professor Annemarie Bekers het reeds daar namens die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns gereageer dat hulle sowel beurse beskikbaar stel as geld vir navorsing en ook publikasies befonds. Een van die nietsters is die psalms wat in Kaaps vertaal is deur Dr. Willa Boesak. Die is volledig deur die akademie befonds. En dan het Donovan Lawrence, Dr. Lawrence daar van die EWK ook gepraat oor EWK studente wat wil navorsing doen oor Kaaps, maar natuurlik nie die finansies het nie. Ek aanvaar dat julle sien die kommentare en dat Donovan en Annemarie by mekaar sal uitkom oor daai kwessie. Maar kom ek gee in elk geval die akademiese e-posadres waar spesifiek vir beurse aansoek gedoen word. Dit is baie eenvoudig, beurse@akademie.co.za, beurse@akademie.co.za. En dan het ons gesê, sy steun absoluut die iets, dalk in die toekoms in Kaaps gevoer word. Uiteraard diegene wat kan, ek dink Gerda het gewys, Konrad het ook gewys met sy gebruik van wie te sê aan die begin. Enkele woorde, maar uiteindelik dink ek behoort daar meer in hulle woordeskat ingesluit te word. So, kom ek kyk net dan nog 'n vraag daar. Kom ons praat dan, is daar iemand wat wil reageer oor spesifiek hoe die kwestie van Kaaps in skole gehanteer? Maar dalk iemand wat vir ons wil sê, wat se praktiese stappe geneem kan word. Professor Frank Hendrik, as ek dalk vir jou kan vra, wat kan gedoen word prakties binne skole om die situasie soos wat dit tans is, te verander? Goed, ek is mos nou maar 'n taalkundige wat jarelang gewerk het aan die universiteit, spesifiek die Universiteit van Wes-Kaapland, en is my moeilik om te kan praat oor wat in 'n klaskamer op skoolvlak gebeur, want ek het nog nooit my lewe skool gehou nie. Maar ek sou kon dink dat wat ideaal sou wees, dat
vir die huidige dan tenminste, dat na standaard Afrikaans ook Kaaps gebruik kan word in die klaskamer, specifiek nou die skole in Kaaps en omgeving. As dan oor jou Kaaps moet 'n aanvulling wees tot standaard Afrikaans. En dit moet nooit teenoor standaard Afrikaans opgestel word. So, en, maar die manier hoe die balans gehandhaaf sal word, sal afhang van die vaardigheid van die onderwyser self. En ek hoop dat vanuit die onderwysbestuur die booste geleedere insette in die verband gelewe sal kan word. En ek self te vind, ek wil graag hoor wat hulle te sê so. Dit is my antwoord. Baie dankie, professor Hendricks. Ek wil dan ook praat oor, Konrad, jy wil dalk iets sê oor die gedagte van een conferentie of een seminar specifiek oor hierdie kwestie van Kaaps in die klaskamer. Ja, dankie, Hendrik. Kijk, hierdie denk ek is een baie belangrike kwestie. En dit is nie net beperk tot Kaaps in die skool en is. Dus in die eerste plek is dit een goeie toetsgrond om te sien hoe kan ons die een variëteit gebruik om kinders vermoë om te leer verbeter. Ons wil graag, ons beplan op die oomblik om die waarheid te sê, seminar oor sogenoemde translanguaging of transtaligheid. Die gebruik van meertale in een skoolklaskamer of selfs in een lesingssaal. Ek dink dit is een manier om situasies waar Engelse eentaligheid ingedring het, weer een bykie meertaligheid in te bring. As mens nou een bykie weier dink. So ons sal graag die twee kwesties met mekaar wil verbind. Ons sal met een paar ander rolspelers praat en sien of ons hier dit geweldige interessante seminar aan mekaar kan slaan. Skakel. Baie dankie, Konrad. Kom ons kyk net gauw daarna. Een vraag wat deur wat ek hom net gauw hier kry, professor Wannie Karstens gevra dat ek hom net hier oop kry. Dankie ook, Heinrich Magerman, vir jou kommentaar, taalgebruikers praat al taal of variant of dialek. Die vraag is, hoe word een platform geskep vir groter toegang? Het sy die multimedia, die geskrewe weergawe en dan die groter vraag aan die WAT en commissies, wie is verantwoordbaar? Ek weet nie of ek lekker jou vraag verstaan nie, maar ons het gehoor dat professor Shalyn Dyers het verwys bijvoorbeeld na die versigtiging by Kaapsprekers om ook media aan hulle eie variant van Kaaps te, of liever van Afrikaans te ontvang, en sy daar verwys na die werk bijvoorbeeld wat van die Kaap doen. Professor Dyers, ek weet nie of jy dalk wil iets meer sê oor wat Heinrich Magerman daar vra nie. En daarna sal ek praat oor Prof. Wannie Karstens se vraag. Het ons vir professor Dyers, Makiet? Hierdie wind nou Makiet se stem weggewaai. Professor Wannie Karstens vra 'n akademiese vraag, moet die huidige en gevestigde Afrikaans herstandardiseer word om Kaaps in 'n groter mate daarin te weerspieël, of moet Kaaps as 'n afsonderlike taal gepositioneer word soos Jeremy Verrie argumenteer? Dan staan Afrikaans en Kaaps in dieselfde verhouding as Kaaps, of liewer Afrikaans en Nederlands, of hoe? In die geval met Kaaps dan waarskynlik deur die gewone standaardiseringsprosesse gaan, en hy wil graag hoor wat ander hier oor dink. Tans word Kaaps as 'n variëteit van Afrikaans beskou, maar as dit 'n afsonderlike maar verwante taal is, dan verander die verhouding tog. Dit lyk vir professor Karstens of hier 'n heerlike stuk navorsing is wat gedoen kan word met, hoor professor Annemarie Beukes, die fondse wat die SA Akademie beskikbaar stel. Jeremy Verrie, sê jy asseblief vir ons iets op in reaksie op hierdie vraag van Prof. Karstens? Ek het net 'n bietjie daai tipe van half
onderscheid tussen of Chinese muur onderscheid tussen wat is een variëteit? Taal, ik zie niet dingen in die zin. Ek in die begin gesê het, ek praat van stamtaal en die rest wat gevolg het as variëteit daarna. En in die zin, as ek praat van Kaaps in die sin soos het nou nog gepraat word van staal, sien ek het eerstens as een taal wat ons geleer moet word om stem en uiting te gee aan ons eie lewenswerelde, ons eie lewenswese, daar waar die taal so dan nog bezig word. So in die sin sien ek het as een taal, jy weet. Ek sien het nie as een variëteit, want ek het nooit gestaan as een variëteit wat ek praat nie, jy weet. Maar al wat ek weet is dat, as ek nou kan net nou aan die roosies kan, wat ook in die kan praat, al wat ek weet is, ek kan sekere dinge nie in die ander woord doen. Verstaan nie, ek kan nie, ek kan abstract sekere dinge sê, wat my lewenswereld kan verduidelik, wat ek hier in standaard Afrikaans of in Engels kan uitdruk. En, in die sin, is het my taal. En een tweede taal vir my is Afrikaans. En dan nou een derde taal Engels. Ek wil eerst en sê, ek voel, daar is geen argument hier ter sprake wat eerst moet gaan evalueer of Kaaps taalwaardig in skole of ergens anders gebezig. Dit is dieselfde status as Isikosa, dieselfde status as Soto, dit moet dieselfde status as ander taal in die land. Status in hierdie spreeks context. Ja, baie dankie Jeremy. Ek wonder toch of Prof Wanny, ek sien daar Prof Wanny nou gereageer. Dis hoekom ek sê dat dit die akademiese vraag is oor een kwestie waar oor duidelik. En dat Prof Frank Hendricks? Jeremy, wil... Kan jy my hoor? Ons hoor jou, ja. Kom, ons hoor dan wat jy hoor sê, want jy het ook gepraat oor die onderskeid wat getref word of die teenoor mekaar opstel van Afrikaans en Kaaps. Ja, kijk eens, dit is een mondvol hier. Ek wil net vir Jeremy sê dat ek dink, dis my goed om eerder in Kaaps te dink as wat die tydsonderscheiding binnen die Afrikaanse taal. En so ek bleek in oor Kaaps moet is, wat my betref, asblief nie ontwikkel op sy eie spoor en wegstap van Afrikaans af. Om aansluiting by die kwestie wat professor Wanny aangeroer het daar, dus moet ons, wat die standaardisering betref, moet ons nou Kaaps as een variëteit sien en standaardiseer hom op zichzelf. As jy daar pad so vol dink, dan moet jy nou besluit wat subvariëteit van Kaaps so gebruik moet word as basis vir standaardisering. Nou best wel kan argument in kom is, dan gaan nou besluit dan ons neem Kaaps en Moslim Afrikaans, dis immers seker die oudste variëteitsonderscheiding binnen Kaaps en gebruik dit as jou basis. Maar die ander ding wat ek laat daai vir die gesag heb met dis mense soos Gerda, hulle moet met daai besluit. Maar wat ek dink wil vir myself afvra, moet ons nie dat die kwestie van standaardisering of dan standaard Afrikaans het bietjie herbedink nie. En ek wonder of een mens die moet begin erkenning gee in die feit dat jy verskillende dimensies van standaard Afrikaans reeds in ontwikkeling het. In die woorde naast jou, wat ons vandag ken, het jy ook sê nou maar een standaard Afrikaans met een Kaapse onderbou. In die woorde, dat een Kaapse spreker wat standaard Afrikaans praat, sy standaard Afrikaans klink anders as die van iemand sê in die Noord-Kaap en soos. Want dat jy dimensies, nie afsonderlijke standaard, maar binnen die een standaard Afrikaans is daar verskillende dimensies te onderskei. Misschien moet jy ons as koppe daar lang. Dus of dis bou voort op iets soos sê, een standaard Afrikaans wat Kaaps as basis het, teenoor herstandardiseer Kaaps en stuur hem in ander richting. Iets soos dit. Maar ek is bereid om te luister wat ander vir my kan sê.
Hendricks, baie dankie. Jy het gehoor aan die begin, het Konrad, en ek dink hy kon voorsien dat ons gaan 'n klomp vraagstukke kry wat eintlik in verskillende aparte toekomstige konferensies en seminare, ek wil amper gesê het geaanpak moet word, maar dit sal 'n doodsonde wees, verder bespreek moet word. Ek sien ons het nou vir Prof. Sharon Dyers, ek amper sê ek nou op die lig, so kom ek gee vir jou Prof. Dyers geleentheid om iets meer te sê oor Kaaps en die media, want jy het verwys na die werk wat gedoen word deur maatskappy, nou soos van die Kaap bijvoorbeeld, maar ons het ook 'n vraag vroeër gekry oor of ons dalk kan verwag om vorentoe 'n nuusbulletin op RSG in Kaaps te hoor. Wat wonder as Marnay Pienaar op die nog met ons is, of sy nie dalk iets wil sê oor die besluit om 'n Kaapspreker te kry om die Van Wyk Lou lesing, gedenklesing te lewer. Marnay, as jy aanlyn is, dalk wil jy vir ons iets sê, of jy kan net 'n stukkie kommentaar ook vir ons tik daar in die sogenaamde Q&A skerm. Ek het vroeër gesê aan die webinar bywoners dat as jy met weer praat in Kaaps donderdag aand, ook aanlyn natuurlik, waar hy die NP Van Wyk Lou gedenklesing sal lewer vir die eerste keer in Kaaps, en ek dink dit sluit goed aan by ons onderwerp van vanoggend se webinar. Dit lyk my een van die kwessies is of Afrikaans uiteindelik die som van sy variëteite is of nie, en wat die implikasies daarvan is. Ek wil ook vir die ander lede van die gehoor sê, julle kan enige tyd 'n bydrae lewer. Julle moet net 'n aandeling gee vir Marakein sodat sy julle mikrofone kan oopmaak asseblief. Dalk is daar iemand wat wil vrywilliglik reageer op die vraag oor Afrikaans uiteindelik die som totaal van al sy variëteite is of nie. En dalk kan die mens ook daar byvoeg, het standaard Afrikaans tans die mag in die hand, die hef in die hand, omdat Kaaps as 'n variëteit beskou word, en het Prof. Frank Hendricks vir ons gesê, nee, ons moet eintlik die ding omdraai. En ek dink Jeremy het ook iets soos dit gesê, dat Kaaps is dalk die stamtaal, en dat standaard Afrikaans uiteindelik 'n variëteit is van Kaaps. Goed, so kom ons hoor wat, maar nou, jy het gehoor wat ek gesê het, julle doen, dink ek donderdag aand reeds iets wat die toekoms van Kaaps aan betref, met hierdie besluit om vir Jeremy Weere te vra om julle NP Van Wyk Lou die 50ste herdenking van sy sterfdatum, hy dit in Kaaps doen. Ja, ek weet nie of julle my kan hoor nie, kan julle my hoor? Ons hoor jou baie duidelik. Fantasties. Ja, ons is geweldig opgewonde daaroor. Dit is nou die 50ste herdenking van NP Van Wyk Lou se sterfdatum, donderdag aand, en ons is geweldig in ons skik dat Jeremy Berry ingestem het om as hoofspreker op te tree. Maar meer as dit nog, dink ek, dit is die eerste ooit dat 80% van die program word in Kaaps aangebied. En dit is vir my ontsettend opwindend, dat ons ergens hierdie soort van teenoor mekaar stelling van variëteite waaroor Frank Hendricks gepraat het, ergens begin om nader aan mekaar te beweeg. En as 'n mens gaan kyk na wat jong mense soos Jolyn Phillips, Fraser Berry en Daniel Berry gedoen het met die toonsetting van Van Wyk Lou se gedigte, nuwe toonsettings met 'n totale ander soort van klank as wat 'n mens histories in Afrikaans aan gewoond is. Met ander woorde, dit is 'n ek kan dit sê, want Jordan hulle sê, so dit is 'n kooi klank wat hulle inbring in Van Wyk Lou se gedigte, wat skielik vir 'n mens anders doen, dat hulle luister na Van Wyk Lou, en ja, se mense is geweldig welkom om dit by te woon. Word aanlyn op Litnet aangebied, 7:00 donderdag aand, jy kan net na Litnet skakel toe gaan en daar op die glybanier klik. Maar dit is vir my iets waaroor ek werklik baie dankbaar is dat ons hierdie gesprekke oor Van Wyk Lou in Kaaps kan hê, en dit is waar my kommentaar ook vroeër gegaan het, is dat ek sou graag 'n seminar soos vandag
in Kaaps wou na luister. Ek is nie Kaaps sprekend nie, maar my geleentheid om Kaaps aan te leer as 'n Johannesburger is nogal skraal. Ek lees dit uiteraard, ek lees ons poesie, ons kreatiewe werke, maar die hele kwessie van variëteite en dadelik kommentaar lewer op wat Konrad gesê het, oor wat maak ons met taal in ons klaskamer, hierdie idee van transtaligheid. My studente in Johannesburg sê my hulle verstaan my nie. Hulle sê vir my, ek praat te hoog en hulle verstaan nie wat ek sê nie. Nou, dit skep vir my 'n probleem, want ek is nie kaapsmagtig nie. En nou begin mense ook te praat oor daai vraag van, kinders in Johannesburg praat nie noodwendig kaaps nie. Maar dit is ook 'n ander variëteit van Afrikaans wat nie my Afrikaans is nie. So ja, ek wil vreeslik graag saak uitmaak vir absolute inklusiwiteit, meer blootstelling vir kaaps en meer formele voorraad. Dankie, Heinrich. Professor Marnay Pina van die Universiteit van Johannesburg, ons moet jou volgende keer as een van ons paneellede nooi, reken ek. Vriende, dit het nou tyd geword, ongelukkig, vir ons om af te sluit. Ek weet, ons kon nog langer praat, maar julle weet, daar is ook beperkinge, selfs as mens aanlyn 'n webinar aanbied. So ek stel dan nou aan die woord weer die uitvoerende hoof van die Afrikaanse Taalraad, Dr. Konrad Steenkamp. Michael Jonas van die Afrikaanse Taalmonument Museum en Monument sou die afsluiting gedoen het. Hy kan nie. Uit onder moeilike omstandighede het hy die volgende boodskap aan ons gestuur. Hy skryf, dames en heren, ter afsluiting, u sal met my saamstem dat 'n gesprek oor Kaaps, selfs standaard Afrikaans, altyd sterk emosionele ondertone het. Kaapse Afrikaans is die oudste opgetekende variëteit van Afrikaans en sekerlik die mees gestigmatiseerde van al Afrikaanse variëteite. Dit val op dat variëteite van Afrikaans oor die afgelope eeuw nie tot hul reg gekom het nie, nou 'n bloeitydperk beleef. Die opneem van sekere woorde in die nuutste Afrikaanse woordelys en spelreëls gee meer erkenning aan hierdie variëteite. Byle professor Christo van Rensburg se boek So kry ons Afrikaans en die onlangse heruitgawe hiervan deur die Taalraad van Afrikaans gepraat, beklemtoon dan ook die diverse wortels van Afrikaans ook van Kaaps. Nietemin bestaan daar steeds 'n houding dat slegs die gesproke en geskrewe gestandardiseerde variëteit aanvaarbaar is of status verdien. Iets wat sekerlik die grootste groep Afrikaans sprekendes sy unieke omgang met die taal uitsluit. Dit moet verander. Die vraag is, waarheen met Kaaps? Aan die een kant is genoem dat Kaaps 'n amptelike taal moet word, met ander woorde sy eie paadjie moet stap. Aan die ander, in die eenheid van Afrikaans vir die welsyn van die taal in sy geheel behoue moet bly. Dis 'n belangrike kwessie waaroor ons sekerlik verder kan praat. Intussen, dink ek, sal 'n groter sigbaarheid in die media help om persepsies en houdings oor Kaaps en ander variëteite te verander. Die groter sigbaarheid sal ook die voortgesette herstandardisering van Kaaps stimuleer. Nou, in my eie hoedanigheid kan ek byvoeg dat al hierdie kwessies en nog meer binnekort met nog seminare verder gevat sal word, sodra omstandighede dit moontlik maak, ook op voedselvlak. Die sprekers het vandag dan ook, die sprekers het vandag meer as genoeg praktiese stappe gedoen, waaroor julle binnekort meer sal noem, as sal hoor. Die Taalraad bied benevens aan die ander variëteite graag ook 'n platform vir Kaaps en sy sprekers, ook in Kaaps. Die beste manier om 'n taal te bevorder, is om dit te gebruik. Een ding beloof ons julle, van hier af word die dinge net nog interessanter. Saam sal ons 'n verskil maak. Ons bedank die uitstekende sprekers en Heinrich Weingart, die gespreksleier, ook ons vennote Litnet in die Afrikaanse Taalmuseum en Monument, die biograaf en landsberg vir sy kwaliteitsopnames en veral aan die luisteraars vir julle deelname vandag. Al 79 van julle. Ons sal terugkom, ons sal by julle e-posse uitkom. Ons kom ongelukkig nie alle vrae antwoord nie. Skryf gerus aan ons by atr@afrikaansetaalraad.co.za indien jy verdere vrae, idees of voorstelle het, ook indien jy in 'n kopie van Christo van Rensburg se boek belangstel. Oor na Heinrich toe.
Konrad, van my kant af ook net baie dankie aan jouself as die groot baas by die Afrikaanse Taalraad. Eerstens dat julle hierdie initiatief geneem het van hierdie webinar in opvolg of in reaksie op 'n klip in die bos wat ek gegooi het so 2-3 naweke gelede in die Burger met die artikel oor die Kaapse se toekoms. Dit is natuurlik, ek dink ek eerste van vele van hoe dat ons in die toekoms in 'n baksteen en sement gebou noodwendig by mekaar te kry. En baie dankie spesifiek ook vir Ria Olivier vir haar moeite, vir Merlin van 'n rede van ons tegniese guru Marakein Kreer Evert wat al hierdie dinge by mekaar gehou het regdeur. Ek het dit ook baie geniet om spesifieke sprekers aan die woord te stel. So van my kant af groet ek met 'n vollende korrek.